Goeiemôre en welkom by ons Kersfees oordeenkings. In hierdie tyd sien ons uit daarna om terug te dink aan Jesus se koms, aan hoe hy mens geword het. En een van die goed waarna ons kan kyk, is die verhaal van die skaapwagters, waar daar 'n engelkoor is wat die woorde sê: "Ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy 'n welbehae het." En vandag wil ek vinnig net kyk na die woord vrede. Nou, in die Romeinse tyd was die woord vrede anders as wat ons vandag daaraan dink. Hulle het gepraat van die Pax Romana, Pax wat natuurlik Latyn is vir vrede. En hierdie was nie vrede in die sin dat almal vreedsaam saamgelewe het nie. Dit was vrede in die sin dat die Romeinse militêre mag nie in oorlog betrokke was nie. Hulle het die mense so gedomeineer en onderdruk dat daar vrede was. Maar dit is valse vrede. En Jesus kom bring dan ware vrede. En dit is dan wat die engele ook sê, hierdie Christus, hierdie Messias sal ware vrede bring. Maar hy kom bring dit op 'n manier wat anders is. Hy kom bring dit aan 'n kruis. En die vrede wat ons dan kry, is hemelse vrede, want ons is versoen met God. Jesus se kruisdood versoen ons met ons Skepper. En dit bring vir ons vrede. En hy beseël dit dan ook deur na sy kruisdood die Heilige Gees uit te stuur, wat vrede in ons harte bewerkstellig. En dit beteken vandag dat wanneer jy onderdruk word deur die wêreld, wanneer goed sleg gaan, of selfs wanneer dinge goed gaan, jy kan weet jy het vrede by God. En daarom los ek julle in hierdie Kerstyd met die woorde van Romeine 1 vers 5. Omdat ons dan nou op grond van geloof regverdig is, het ons vrede by God deur ons Here Jesus Christus. En daarmee geseënde Kersfees, 'n voorspoedige nuwe jaar en vrede vir julle.